Nou, in Nico Nel vertel hy een van hierdie politikus wat nou net sy loopbaan begin het, jy weet. En toe moes hy nou sy eerste toespraak wat hy nou moes hou, was nou op geloftedag by die Vrouemonument. En hy is nou natuurlik half op sy senuwees, want hy weet mos nou, jy weet, dit gaan seker nou heel waarskynlik net 'n klomp vroutjies wees en die tipe van dinge, en hy berei nou die toespraak voor en alles, en hy gaan soontoe en voorbereiding het hom maar gesweet, maar toe hy nou daar aankom, toe is die perd nou eers op sy senuwees, want toe hy nou so opstaan en hy kyk so, so ver as wat hy kan sien, sit tannies met kappies en misse en handsakke en sambrele ensovoorts. En dan staan hy so, nou so baie senuweeagtig staan hy so, en dan sê hy, Piet Retief is dood. Sarah Cilliers is dood. Dirkie Uys is ook dood. Hy sê, en ek voel glad nie lekker vandag nie.